Dis donderdag 6 Augustus, 6:15 hier op Stroom op en hier is vanoggend se nuusbulletin. In ons eerste storie vanoggend is die private skool St. Stithians College in Sandton, Johannesburg in rou gedompel nadat die lyke van die 17-jarige graad 11 leerling Cameron Ryan Waldy Cooks en die 19-jarige oud-leerling Ethan Coetzee maandagoggend by 'n lodge in die Sabie-omgewing hier in Mpumalanga gevind is. Die oorsaak van hulle raadselagtige sterftes is nog onbekend. In 'n ander voorval veg die 29-jarige elektriesien Jack Roberts in 'n waakeenheid vir sy lewe nadat hy Saterdag na 'n woordewisseling by die Six on Heritage Square restaurant in Kreersdorp by 'n trap afgegooi is. Roberts het ernstige beserings opgedoen insluitend bloeding op die brein, skedelbreuk en veelvuldige gesigfrakture. Sy vriendin Danielle Riekert het hom op sy gedraai om te keer dat hy verstik in sy polslag dopgehou totdat die ambulans opgedaag het. Die stad Kaapstad se verkeersdienste woordvoerder Kevin Jacobs waarsku motoriste teen 'n bedrogspel waar vals spoedboetes per e-pos of SMS uitgestuur word wat binne 24 uur betaal moet word. Jacobs herinner die publiek dat amptelike boetes slegs per e-pos of per pos, multimedia boodskapdiens uitgestuur word en dat motoriste 30 dae het om te betaal. Enige iemand wat vermoed hulle is slagoffers hiervan word aangemoedig om 'n saak van bedrog by die Suid-Afrikaanse Polisiediens aan te meld. In Gauteng het meer as 210.000 ouers binne die eerste 4 uur na die opening van die aanlyn toelatingsstelsel vir graad 1 en graad 8 vir die 2027 skooljaar aansoek gedoen. Lebogang Mayele, Gauteng se lid van die uitvoerende raad vir onderwys, het ouers aangemoedig om vroegtydig aansoek te doen, dokumente op te laai en die proses so vlot moontlik te laat verloop. Die aansoektydperk sluit om middernag op Vrydag 4 September. In die politieke arena het die parlementêre afsettingskomitee onder leiding van Makashule Ghana besluit om advokaat Thandazani Modonsela van die Durbanse Bali as hoofgetuienisleier aan te beveel. Die aanbeveling wat met 9-7 stemme teen advokaat Kate Hofmeyer aanvaar is, sal nou na die speaker van die parlement Toko Didiza gestuur word. Die komitee is tans besig met voorbereidende werk hangende president Cyril Ramaphosa se hersieningsaansoek om die proses te staak. 'n Nuwe meningspeiling deur The Common Sense en die Social Research Foundation toon dat die ANC se steun tot 34% gedaal het, wat die party se tweede laagste peilingssyfer ooit is. Die peiling plaas die DA op 27%, die MK-party op 15% en die EFF op 7%. Marius Rood, adjunkredakteur van die Common Sense, sê die data wys dat Suid-Afrika se politieke balans redelik stabiel is nadat die ANC sy meerderheid kwyt is. In Gauteng is die speaker van die provinsiale wetgewer Morakani Mosupje en ander onderskoot nadat die DA onthul het dat sy 6 miljoen rand aan 'n weelderige reis na Venezuela in November 2025 besteed. Solim Semanga, leier van die amptelike opposisie in Gauteng, het 'n mosie van wantroue ingedien en sê die reis was 'n vermorsing van belastingbetalers se geld, aangesien Brand South Africa reeds die land amptelik by die betrokke toerismeskou verteenwoordig het. In die Vrystaat het die polisie 'n soektog geloods na 3 gewapende rowers wat Sondag 'n 73-jarige man en sy 67-jarige vrou uit hul huis in Bophelong ontvoer en 2 dae lank in 'n onbekende plakkershuis in Botshabelo aangehou het. Die rowers het die egpaar aangerand en hulle bankrekeninge digitaal met hul selfone leeggetap voordat hulle Dinsdagoggend vroeg in hul eie motor terugbesorg het. Die polisiewoordvoerder Sant Matlemola Karle het bevestig dat die sake van huisroof en ontvoering ondersoek word. In die Weskaap is 'n 25-jarige polisiekonstabel van Mitchells Plain deur die provinsiale teenkorrupsie eenheid in hegtenis geneem op aanklagte van korrupsie, ontvoering en afdreiging. Volgens die provinsiale polisiewoordvoerder kaptein FC van Wyk word die beampte daarvan beskuldig dat hy omkoopgeld van R1000 aanvaar het in ruil vir die vrylating van 'n bendelid
wat op 22 Julie in Tafelsig in hegtenis geneem is. Die minister van internasionale betrekkinge en samewerking, Ronald Lamola, en die Amerikaanse ambassadeur Leo Brent Bozell III het Dinsdag in Pretoria vergader en hulle tot konstruktiewe bilaterale betrekkinge verbind. Ten spyte van onlangse spanning oor Suid-Afrika se internasionale bande en 'n nuwe Amerikaanse handelstarief van 12,5% op Suid-Afrikaanse uitvoere, het Bozell die gesprek as openhartig en eerlik beskryf. In die Protea streekhof in Soweto is 3 mans, Maganye Tusetsu, Ernest Legopo Mosloke en Kagiso Pofolo, elk tot lewenslange gevangenisstraf gevonnis vir die wrede moord op die 18-jarige graad 11 leerling Lerato Ntabeng buite sy skool in Februarie 2024. 'n 4de minderjarige beskuldigde is tot 16 jaar gevangenisstraf en 2 jaar in 'n jeugsorgsentrum gevonnis. Magoboke Moslatole, woordvoerder van die nasionale vervolgingsgesag, het die vonnisse verwelkom as 'n sterk boodskap teen geweld by skole. Op die sportveld is alle spelers en betrokkenes by die gewelddadige voorval tydens Saterdag se Noordvaal beker rugbywedstryd tussen die hoërskool Dr. E.G. Jansen en die hoërskool Menlo Park voorlopig geskort. Tinus Diedriks, voorsitter van Noordvaal skole rugby, het aangekondig dat die dissiplinêre verhore in die week van 17 Augustus sal begin. Ons praat 7:20 met Jaco Deeken hieroor. Die Suid-Afrikaanse weerdiens waarsku dat 'n sterk koue front Sondag die Wes- en Noord-Kaap sal tref en koue, nat en winderige toestande oor die lang naweek sal bring. Sneeu word ook oor die bergagtige gebiede van die Vrystaat, KwaZulu-Natal en Mpumalanga voorspel. Die weerdiens waarsku dat die stelsel plaaslike oorstromings, kragonderbrekings en gevaarlike padtoestande kan veroorsaak. Die direkteur-generaal van die Nasionale Tesourie, Duncan Peters, het aangekondig dat Suid-Afrika binnekort adviseurs sal aanstel om te begin onderhandel oor die afstigting van Eskom se transmissiefiliaal. President Cyril Ramaphosa ondersteun die skepping van 'n onafhanklike stelseloperateur om die elektrisiteitsmark vir die private sektor oop te stel. Die regering waarborg tans R330 miljard van Eskom se skuld en die proses moet versigtig bestuur word om volhoubaarheid te verseker. Buitelandse nuus, Iran en die Verenigde State is volgens die Amerikaanse president Donald Trump naby aan 'n ooreenkoms oor die opening van die strategiese straat van Hormuz. Iran se woordvoerder van buitelandse sake, Ismail Baghai, het bevestig dat 'n ooreenkoms met Oman in die finale stadium is, maar dat dit kan afhang van die opheffing van die Amerikaanse blokkade op Iran se hawens. Die sluiting van die straat het die prys van Brent olie tot so oor $80 per vat opgedryf en die wêreldekonomie swaar benadeel. In ander internasionale verwikkeling het die Amerikaanse regering 'n beloning van $25 miljoen aangekondig vir inligting wat lei tot die vastrek van die Amerikaanse burger Juan Carlos González, ook bekend as Pelon. González het beheer oorgeneem van die Jalisco New Generation kartel nadat sy stiefpa Nemesio Ruben Oseguera Cervantes deur die Meksikaanse weermag doodgeskiet is. Die waarnemende prokureur-generaal Todd Blanche sê hierdie organisasies gebruik geweld en vrees om dodelike dwelms soos fentanyl in Amerika in te voer. China het ekonomiese teenmaatreëls teen Amerika aangekondig, insluitend streng kontroles op die uitvoer van hommeltuie en 'n verbod op sakebedrywighede met 6 Amerikaanse entiteite. Hierdie stappe volg nadat die Amerikaanse Federale Kommunikasiekommissie die invoer van Chinese hommeltuie verbied het weens nasionale veiligheidsrisiko's. Die Chinese Ministerie van Handel het gesê die Amerikaanse sanksies skend die konsensus tussen die twee lande se leiers en dwing China om op te tree. In die wetenskapwêreld het navorsers die mees gedetailleerde foto's nog van die son se oppervlak geneem met behulp van die Daniel K. Inouye teleskoop in Hawaii. Die beelde wat in die joernaal Nature gepubliseer is, wys vreemde veeragtige patrone wat veroorsaak word deur gemagnetiseerde plasma. Friedrich Weger van die Nasionale Sonobservatorium sê
Hierdie vlak van onstabiele vloeiing is nog nooit van tevore op die son waargeneem nie. Intussen het wetenskaplikes bevestig dat 'n SpaceX vuurpyldeel Woensdag teen 'n spoed van 8700 km/h teen die maan gebots het. Die vuurpyldeel wat in Januarie 2025 gelanseer is, het weens sonaktiwiteit en swaartekrag uit sy koers gedryf. Carl Schmidt van die Boston Universiteit is 100% seker die botsing het plaasgevind nadat 'n teleskoop in Chile die puinwolk waargeneem het. In Duitsland is 'n hommeltuig met 'n plofbare toestel by die Leipziger lughawe naby Oekraïense vragvliegtuie gevind. Die Duitse minister van Binnelandse Sake, Alexander Dobrindt, het gesê die voorval wys 'n nuwe vlak van hibriede bedreiging deur buitelandse moondhede. Die lughawe dien as 'n belangrike basis vir Oekraïne se Antonov Airlines en word ook deur die Duitse weermag en die Noord-Atlantiese Verdragsorganisasie gebruik. Ten slotte, 'n 38-jarige man van Kalifornië, Janine John Dale, is by Donald Trump se golfbaan in Los Angeles in hegtenis geneem nadat hy hom as deel van die president se sekuriteitsspan voorgedoen het. Die polisie het 'n gelaaide vuurwapen in sy bakkie gevind, as ook 'n ongelisensieerde geweer en ammunisie by sy huis. Trump het in reaksie gesê dat slegs belangrike presidente geteken word en dat hierdie voorval hom 'n bietjie troos bied. Ja. Ek weet nou nie of ek so belangrik wil wees dat iemand my die hele tyd wil skiet nie, nee. Hoorie maar genigtig het hierdie bulletine vanoggend woorde ingehaat. Ek sal moet koffie kry hierna. Dis ons nuusbulletin net hier op Stroom op.